is baie opgewonde om vandag met Collette van Oudtshoorn te praat. Collette, waar in die wêreld is jy? Man, ek sit op die oomblik in Riversdal in die Weskaap. En dis baie lekker hier. Baie rustig. Ek's in 'n berg. Wonderlik, wonderlik. Onder sleeping deep die berg. Dis pragtig. O, wonderlik. Ons praat oor 'n onderwerp wat ek dink wat vir baie ma's baie belangrik is en wat hulle interesseer en dit is kuns. Hoe kan ons meer kuns inbring in ons kinders se tuisskoollewe? En Collette is net die een om daarmee te praat, maar kom ons begin by jou storie want jy self 'n tuisskoolma, hoe dit gebeur. Okay. So ek het toe my oudste dogtertjie so 1.5 was. Toe ontmoet ek 'n buurvrou, het ons net 'n nuwe huis gekoop en ek ontmoet die buurvrou en sy sê dit my haar sissie wat 'n kindersielkundige is, het haar praktyk opgegee om haar kinders te begin tuisskool. En my vraag was, wat is tuisskool? Wat is dit? Toe sy na verduidelik, dink ek is die malste ding wat ek al ooit gehoor het. En ek hardloop toe na my ouers toe wat onderwysers is. En ek sê toe vir hulle, hierdie buurvrou van my sê, haar sissie het haar kindersielkundige praktyk opgegee om te tuisskool. Wat is hierdie? Dis malligheid. Toe sê sy, my ouers vir my nie, hulle sal eintlik glad nie omgee as ek dit oorweeg nie. Wow. In elk geval, so die tyd verby gegaan, en toe dit nou tyd word vir my oudste om skool toe te gaan, toe wil ek nou nie eintlik, my ouers het my aangemoedig om hulle so lank as moontlik wel by die huis te hou voor skool. Toe voel ek net, okay, miskien wil ek net die tuisskool ding net ondersoek om seker te maak dat dit nou regtig nie vir my is nie. In elk geval, soos wat ek toe nou ondersoek instel, en ek het so die hele kwartaal een kant gesit en omtrent 20 ma's gaan onderhoude mee voer om te gaan kyk of hulle kinders okay lyk. En ja, na daai kwartaal toe sê ek oortuig dat ek dit gaan probeer, maar besluit ook toe ek sal dit 1 jaar op beslag vat. En so het ek dit nou eers 1 jaar op beslag gevat en op die ouend het ek 5 kinders gehad en ek tuiskom nog steeds die jongste 2 wat nou 7 en 10 jaar oud is. So ek is nou al 20 jaar aan die gang met kindertjies. en so dit is nou waar die kuns inkom, want wow. Ek kom uit 'n kunstige familie. Uh-huh. En ek wou baie graag hê my kinders moet kunstig wees en toe ek nou tuiskool besef ek maar ek is verantwoordelik vir hulle kunsontwikkeling en wat en hoe en waar en met wat. En my finansies was ook nie van so aard dat ek sommer net oral kon inskakel met alles wat oop en toe maak nie. So ek moes altyd probeer om alles te reinvent. Yeah. En om planne te maak. En dit was nog ook voor internet natuurlik. Op daai stadium met ons nie, ek het begin tuiskool, het as internet was 'n bietjie van 'n luxury gewees. In 'n geval. Toe besluit ek moet 'n plan maak en iets aan mekaar sit. En dis waar ons nou is. Goed, dit wat ek aan mekaar Maar wat het jy toe aan mekaar gesit vir jou kinders? En die ding is, ek dink jy daai ding wat jy vir jou kinders geleer het, stel jy nou ook beskikbaar vir ander ma's, né? Maar praat net eers oor wat het jy gedoen? Hoe het jy vir jou kinders geleer om kuns te geniet? Okay, so omdat ek self kunstig is, of ek geniet om kuns te doen, ek het kunsmatriek gehad, nie studeer nie, maar ek het ook besaar die muurskoolery gedoen voor ek kinders gehad het. Nog altyd maar betrokke gewees met my kunstige familie, met snaakse dingetjies. Het ek ook natuurlik vreeslik genot daar uitgeput om saam met my kinders kunst te doen. So as ons gaan blinkertjies en nuwe gomme en nuwe klere koop, het ek net so opgewonde geraak. Maar wat ek toe ook besef het is ek moet tyd spaar. Want kunst vat tyd en dit is die ding wat ek besef het met tuiskoolmaas ook oor die algemeen. Is dit vir hulle soos 'n berg, want hulle sien net 'n gemors en hulle sien te veel goed wat oral rond lê en chaos en dit is tydsaam en dit toe besluit ek gaan dit kombineer met die ander vak wat baie maas ook nie voor tyd kry nie en dit is
die geestelike vak, die Bybel vak. Want dit is altyd, dit nie altyd nie, maar dit is baie keer iets wat het die wiskunde in die Afrikaans en die Engels moet vinnig gedoen word. En dan sal ons miskien nou na dit gaan die Bybel lees, of wat ook al die weet. En toe ek nou die twee begin kombineer, toe voel het vir my as ek nou twee vakke in een gooi, en bietjie tyd spaar en dit gedoen kry, maar waar ek opgewonde is, is die feit dat as mens Bybel en kuns kombineer, dan is dit visueel. En ons almal leer deur visuele stimulasie. Ja. En prentjies. En as 'n mens 'n Bybelkonsep kan vat en jy kan hom die kind dat hy met al sy sintuie daai Bybelkonsep uitbeeld, dan vergeet hy hom nooit nie. En dis baie spesiaal. En ek het dit getoets. Kyk, ek het hierdie boek eers nou onlangs met ander woorde nou klaar gemaak, maar ek toets al die praktiese bladsye oor die jare met 20 jaar. Ja, basies vir 20 jaar het ek eers die praktiese bladsye toegepas. Hier is nou net 'n paar van die bladsye wat ek natuurlik nou oor die jare gedoen het. Maar ek weet dat dit prakties werk. So wat lekker is ook, is dit is iets wat mens vir individue natuurlik kan doen, maar mens kan dit ook in groepverband doen. So as 'n tuisskoolma die boek het en sy druk net die praktiese bladsye vir haar klein groepietjie, dan kan sy harte verander, want elke bladsy het 'n Bybelvers en dan 'n klein besprekingkie daaroor en dan die instruksietjie en dan die praktiese bladsy. Ek het hierdie boek hierso, ek kan vir jou 'n bietjie wys. Ja, en ek sal graag voorbeelde verhoor van die bladsye van weet wat die temas is wat jy. Okay, kom ek wys, kan ek vir jou hierso wys. Dit is goed, ja. Okay, dis hoe die boek lyk. Goed, so vir die mense wat luister, wat nou nie kan sien nie, dis omtrent is 'n A4 grootte. Dis 'n A4 grootte. Ja. En dan is daar 'n plan voorin. Daar is 54 lesse. En dan is daar ook 'n lys van alles wat jy nodig het, wat baie min is in vergelyking met baie ander boeke. Ek het dit so goedkoop, eenvoudig en prakties as moontlik gemaak, want onthou nou ook, ek moet nog al die jare op verskillende vlakke, een les moet toegepas kan word op verskillende vlakke. Ja. So dit is waarop ek gefokus is. Goeienaand. Hallo, excuse dat ek kom pla. Jy is reg. Ons neem op, maar jy is baie welkom. Paas is baie welkom in tuiskoolkringe. Jy is baie welkom. In elk geval. En so ja, die verskillende vlakke is my belangrik. So ek het fisiese voorbeelde vandag eintlik gepost weer op my Facebook page waar daar byvoorbeeld ek het die Psalm 139 gevat. Mm-hmm. En ek het 'n prent geteken van hande wat 'n babietjie met die naaldstring wat brei en met die naaldstring in die babietjie waar we are knitted together. Jy weet daai vers, daai beautiful vers. En ek het daar ook gewys hoe 'n volwassene daai prentjie kan vat en hom in 'n totale kunswerk omskep. 'n 10-jarige kan hom vat en 'n mosaïek van hom maak en 'n klein prentjie kan hom as 'n inkleurbladsy gebruik. So ek as kunstenaar het ek die behoefte op 'n stadium gehad dat iemand net vir my sê hier is die tema, hardloop daarmee. Want jy wil graag eintlik jou eie kreatiwiteit toepas, maar jy weet nie wat om te doen nie. Soos kinders vra ons altyd, wat moet ek teken? Mama, wat moet ek teken? Wat moet ek teken? As jy vir hulle die idee gee, dan kan hulle aangaan daarmee. So hierdie boekie is basies 'n lys van idees, geestelike konsepte, spesiale verse wat ons almal moet ken en wat meeste ouers nie eers ken nie. En dit is gebaseer op Psalm 139 van hoe wonderlik jy is, hoe spesiaal jy is, hoe beplan jy is, hoe jy 'n puzzelstukkie op hierdie aarde is, hoe jou naam kosbaar is, wat jy vir jou gemeenskap kan beteken. Dit is
aan die einde van hierdie boek, het jy ook die kindse selfvertroue gebou. Okay. Die wete dat hulle hier is vir 'n doel en deel is van 'n groter plan. So dit is dit ek alles probeer kombineer. En ek het dit nou op my ek het nou mos nou my 7-jarige ook en is my oulik want ek werk nou al bietjie meer intens natuurlik spesifiek met hierdie spesifieke bladsye in die afgelope 2 jaar. So dit is heeltyd om hom in sy gesig en alles, maar dis oulik om te sien en te hoor hoe ek sal nou dan soos vandag te sê ek waarvoor is as jy 'n kompas sien, waaraan herinner dit jou? Dan sê hy, mama, die Bybel is soos 'n kompas. So ek toets so nou, jy dan toets ek daai konsepies met hulle en dit het definitief 'n impak as hulle dit visueel sien. So dis vir my meer as die selfvertroue, nou dis amper 'n hele identiteit wat jy het. En dit is wat ek die boek toe nou ook genoem het, is identity through creativity. Goed. En jy sê dit spesifiek op Psalm 139, so jy vers vir vers en konsepte raai. Nee. Ek het nie dit vers vir dit was net my inspirasie. Psalm 139 was die inspirasie. En ek sê op die voorblad dit is waar skrif en kreatiwiteit verenig. Ja. With scripture and creativity uniting to magnificence in a therapeutic out of the box art. Dis ook nie 'n doktrine nie. Mhm. So daar gaan nie baie spesifieke roete volg soos wat mense dalk sal verwag nie. Dit is slegs 'n Bybelskrifgie wat 'n praktiese bladsy inspireer. So dit is neutraal en dit as jy weet wat ek probeer sê, doktrine ja, gaan. Ja, so met ander woorde elke gesin of wie dit ook al kan gebruik, gaan hulle doktrine daarop kan toepas. Hulle gaan wat hulle kerk glo kan hulle maar dis half universeel Bybelse waarhede wat jy universeel, maar dit is jy kan dit ten minste met skrif gaan toets, nie? Ja. En ja, so die ander ding wat jy sê dit is vir maas beteken oorweldigend en dan sê jy dan praat jy ook oor die benodigdhede en dit klink asof jy daai lys redelik kort gehou het omdat dit nie so oorweldigend hoef te wees nie. Ja, ek het ook spesifiek ek het net 'n paar tegnieke voorgestel. Daar is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tegnieke. Die een is om papier bietjie tekstuur te gee of om met bordkruid ander tegniek op papier te kry om byvoorbeeld baie mooi kaarte te maak. Dan is daar dan 'n collage hanteer. Ek het atmospheric en emotional art hanteer waar kleure 'n rol speel en waar jy jou emosies en so aan praat mens bietjie oor daai dinge want dit is belangrik dan ek dink hanteer ek het teken bietjie teken tegniek en dan moet hulle bietjie kleiwerk doen en dan gemengde medium want mens kan lekker daarmee speel so die ander ding wat ek op gefokus het my kinders weet mense wil partykeer hê hulle 6-jariges moet vreeslike tekeninge doen van stillewes en berge en dale en dis nie vir my waar kuns begin nie. Vir my gaan dit oor voel die mediums waarmee jy werk, want jy moet eers die mediums leer ken en as jy weet wat jy daarmee kan doen, dan kan jou kreatiwiteit om dit ontwikkel. So stel hulle net eers voor aan hoe potlood skakeer en wat is 'n hulle moet alles wat in 'n kunswinkel is verstaan. En dan sal hulle die goed aan mekaar kan gooi. Ja. So dit is nie vir my nodig om die praktiese toepassing is my belangriker. Ja, die praktiese uitvoer van die mediums is waarmee hulle nou maar goed, begin. Ek neem aan jou kinders het jou kunstsinnigheid by jou geerf. So hulle het daarvan gehou, die vyf van hulle as jy sê dis tyd vir kuns, het hulle daarvan gehou. Wat was die hou kinders van hierdie aktiwiteit? Hulle is altyd opgewonde. Dit is veral maar kyk van hulle is natuurlik meer kunstig as ander of sal ek sê hulle kan dit almal doen. Maar dis nie noodwendig hulle eerste belangstelling nie. So ek het byvoorbeeld 'n musikant. So as sy nou moet kies tussen wat gaan nou vir haar ons die meer ontspannend wees, dan sal sy mos nou eers haar musiekinstrument gaan bespeel. Ja. Waarvan hulle sal nou op die eerder gaan teken en gaan ontspan met hulle kunsboek. So jy het mos maar die persoonlikhede
Maar wat ek ook uit my ondervinding ontdek het is, al is dit nie vir die kind sy eerste ding nie, het, kan hy ontwikkel hy dit nog steeds tot op 'n baie hoë vlak. Ja. My oudste is die musikant en sy kan die projek baie goed begin en eindig en het kan baie goed en netjies en professioneel lyk. Maar sy is effens gespanne terwyl sy dit uitvoer. Dit is vir haar harder werk as my tweede dogter wat dit net spontaan doen. Maar dit is 'n skill wat sy het en alhoewel dit nie haar go-to is nie, het sy op universiteit murals gaan verf en allerlei snaakse goeders gaan doen wat ek nie eers verwag het nie. Jy weet, so want sy het die skill, sy weet wat om met die verf te doen en sy weet hoe om te skakeer en sy het die basics, so sy is nie bang om in te spring en 'n ding te doen nie, alhoewel dit nie is wat sy studeer bedryfsingenieurswese. Ja. Maar sy kon die mural gaan verf want sy het daai deel van haar sy het daai deel ontwikkel. Maar wat dink jy is die waarde daarvan om vir 'n kind wat so wetenskaplik weet aangeles om nog steeds kuns ook te leer? Moet sy beter om meer wiskunde te doen nie? Hoekom kuns? Definitief kuns ontwikkel maak jou 'n voller mens. Dit laat jou dinge sien wat ander mense net verby kyk. Dit leer jou om te stop en die kleure buite te sien om net die insekte te sien, om die mooi te sien, om die mooie mense te sien, om vorms te sien en jy kyk net dieper. En daar is 'n ander vorm van ontwikkeling. Dit leer vir my, volgens my leer dit jou empatie, jy leer van emosies, jy kyk nie net oppervlakkig na 'n ding nie. Daar's soveel dimensies, natuurlik ook jou fyn motories, jou groot motories, daar's soveel maniere hoe jy ding kan doen. Kinders se konsentrasie, net die uitvoer van 'n instruksie van begin tot einde, om dit net te begin en te eindig, is klaar 'n ding. Jy weet, net om te kan stil sit en dit uit te voer, is wonderlik. Daar's net soveel aspekte wat kuns afhandel, waar jy byvoorbeeld 'n groot boks met verskillende ontwikkelingsspeletjies sal moet deurwerk om wat jy miskien 'n week sal vat om dieselfde dinge af te handel wat een kunsinstruksie in 2 ure kan dek. So dit is hoekom dit vir my lekker is, want jy weet jy's besig met soveel breinontwikkeling op 'n speelsgewys op 'n genotvolle manier. En dis soos jy gepraat het van jou 7-jarige, dit is asof die konsepte vasgelê word omdat dit so visueel is. Jy weet dit gaan al toe. Ja. Ja. Absoluut. Dis wonderlik. Ja. En ek dit is hoe ek dinge sien en dit is hoekom ek het begin doen het, want as iemand vir my 'n storie vertel of 'n ding vertel, dan sien ek dadelik 'n prentjie van hoe ek dit kan gaan teken sodat ek dit weer met iemand anders kan deel. En dit is wat hierdie boek vir my spesiaal maak, is die feit dat hierdie boek raak harte. Dit is nie net 'n kunstboek nie. Dit is nie, jy weet, en dit is ook nie so gedetailleerd nie, want die ander ding is van 20 jaar se homeschooling, besef jy ook, jy het nie tyd om deur dik boeke te werk nie. Dit is juist hoekom ek dit eintlik vir myself geskryf het, want ek wil net, jy wil 'n basiese outline hê van wat jy nou gaan doen. Jy wil die onderwerp hê, jy wil die instruksietjie hê en jy wil vinnig die bladsy kan gaan gryp en jy wil jou kinders vinnig aan die gang kry met basiese materiale. En dit en al die ding is, daar is internet. So as ek het nou nie 20 bladsye op 'n tegniek geskryf nie, want ek weet mos nou, jy kan in 2 sekondes 3 YouTube video's gaan kyk en daai tegniek vinnig, as jy onseker is wat ek van praat, dan gaan jy mos vinnig 'n visueel kry, weer eens visueel. Dit is so modern, né? Dit pas, ek hou van jou benadering, dit pas so mooi aan, jy weet hoe ding tuiskom was. Ja, ek gaan kyk gou-gou YouTube video as jy nie mooi verstaan. Ek gaan wys sommer gou vir die kinders. Ja. En hulle gaan sê, hulle weet eintlik presies wat om dan te doen, want jy het nou klaar die tegniek vir hulle sommer verduidelik, maar jy is nou nie noodwendig van daai tegniek geweet het, dis nou nie, staan dit nie. So dis net om jou te lei. En die gemiddelde ouer wat hierdie gaan koop is natuurlik 'n gelowige,
Ja, ja. So, hulle het ook, die Bybel lesie is van so aard, dat dit is skrif passeer, en daar is 'n besprekingie, maar die ma kan ons nou om dit borduur, en sy kan ons nou lekker daaroor gesels. So sy kan uitbrei daarop, so weer eens, is 'n lekker vinnige riglyn, en dis 'n vinnig les, en die rede hoekom ek dit ook so gedoen het, is, ek voel daar's 'n groot behoefte onder ouers, wat werk, enkel ouers, dit is nie net vir tuisskolers natuurlik nie, dit is vir ouers wat werk, wat in die aand by die huis kom, wat voorde is, maar wat 5 minute, hulle kan 5 minute met hulle kind sit, voor hy gaan slaap, en net hierdie Bybel bladsykie deurlees, een Bybelversie bespreek, die konsep bespreek, en die kind gaan aanmoedig om die praktiese bladsy by die nasorg te gaan doen. O, dis al lek. Ja. En dan terugkom en vir mama kom wys, wat het jy alles gedoen? Wat 'n seën, wat 'n seën versprei jy net nie vir die ma's nie. Dis wonderlik. So, dit is net maar, weet jy, ek voel net, daar is so behoefte, en die kind kan ten minste dan nog groei en ja. Simulasie kry, waar hy net moet sit en tyd mors en wag. Die ander ding is, oumas en oupas, oor die algemeen weet nie regtig wat om met hulle kinders te doen as die kind kom kuier nie. En hierdie is 'n wonderlike boek vir 'n ouma of oupa net om by derhand te hê. Met 'n tassie met kunsgoedjies in. En ja, daar is die oplossing. Van hoe lank praat ons nou? Gaan jy omtrent spandeer aan 'n bladsy as jy nou dit nou goed beplan? Hoe lank moet mens uitsit? Weet jy, okay, so kom ek stel dit nou vir jou so. Omdat dit op verskillende vlakke is, gaan dit natuurlik nou afhang van elke kind. Ek kan nie vir jou presies sê hoe lank dit gaan vat nie, want party goeders soos 'n collage byvoorbeeld moet jy eers die prentjies gaan uitknip en soek en dan moet jy nou kom. So van die lesse kan 'n week lank, jy kan 'n week lank, dis die ander ding. Ek probeer die kinders ook aanmoedig om soms afhangende natuurlik nou van die instruksie is 'n week is ook okay om aan 'n ding te werk en dit is heeltemal aanvaarbaar om 'n ding eerder te probeer afrond, want kinders jaag soms 'n ding af en respekteer nie regtig die papier waarop hulle werk nie. Hulle mors, hulle gooi net goed rond en hulle skeer goed. Weet, mens moet kinders ook leer om dit waarmee hulle besig is te respekteer en trots te wees op hulle werk. Ja. So 'n boek word nie in een dag geskryf nie, en daar's beplanning, daar's hersiening, daar is editing, daar's allerlei goed wat plaas, dit is 'n tydperk wat jy vat. Enige skildery, 80% van 'n skildery is beplanning. Die res is die praktiese feedback. Dit is so 'n belangrike ding wat jy nou daar sê, want jy sien, ek dink kuns leen om perfek vir dit, want in die grootmens wêreld, projekte vat lank, maar kuns om 'n ding te laat lê en môre weer aan te gaan met hom. Ons vergeet beteken dat ons kinders met daai ding ook leer. So weer eens afhangende van die ouderdom, as jy 'n uur of twee uitsit vir 'n ouer kind en hy kan dit begin en hy kan dit klaar maak en hy kan dit regtig mooi afrond, dan laat ek dit dan se happy daarmee. Dan werk mens dit in jou weekplan in of natuurlik in groepverband. As ek dit in groepe aanbied, dan en dit is nou 'n taak wat bietjie langer vat. Party goeders vat regtig nie so lank nie. Party goed kan jy in daai groepie klaarmaak in 'n uur. Maar as dit nou langer is, dan kry ek hulle aan die gang en ek maak seker hulle weet wat hulle moet doen. Hulle weet waaroor dit gaan, hulle weet wat se materiaal hulle moet gebruik. Ons begin so lank met die materiale. Jy bou die selfvertroue dat hulle weet waarheen hulle op pad is en dan kan hulle by die huis gaan klaarmaak. So in groepverband kan dit so doen, maar soos byvoorbeeld met my 7-jarige het hy het eintlik vandag is dit 'n kompas roos. In Engels is dit 'n campus rose, nê? Ja. In Afrikaans is dit seker 'n kompas roos ontwerp. Klink perfek, ja, goed. Want daar is dit juist, die Bybel is jou kompas. So as hy 'n kompas roos sien, dan herinner dit mos net hom dat dit is waaroor daai lesie gegaan het. Maar dit het hom seker so uur gevat op 7. So maar dan moet hy nou met hulle in die haaltjie werk en hy moet nou na voorbeelde op
weet, op die internet kyk en dan moet hulle besluit wat hulle gaan doen en wat se klere hulle gaan gebruik en so aan. So weer eens dit hang letterlik af van die tema, maar soms sal ek met my 7-jarige 'n hele week aan sy taak werk sodat dit regtig iets spesiaal is aan die einde. Weet jy, waar Dis iets wat Charlotte Mason sal so met jou daarmee saamstem. Dis een van haar beginsels, is dat die kind moet trots wees op hulle werk. Dit is, vandag is die kinders nie meer so, hulle het nie daai, daar's net nie daai attention to detail nie, jy weet, en ek dink dit is belangrik vir ons om dit vir hulle te leer. En wat ook opwindend is hiervan, is aan die einde van die jaar, het jy 'n amazing kunsuitstalling. En die indruk is En hierdie kunsuitstalling kan by kerke opgesit word. En kan jy dink, jy, want oor die algemeen het 'n kerk en het genoeg muurspasie. En enige kerk behoort net te bly te wees vir so iets, nê? Nee? As jy 'n groepie doen, en aan die einde van die jaar vat jy hulle goed, en jy gaan plak het op van die groot mure, en die mense kan so deurstap, en al die themas kyk, en hulle kry die lesse, en die concepte, die geestelike concepte, dit groei nie, it touches hearts, dit is regtig speciaal. So, goed, waar kry jy hierdie product van jou in die hande? Sê vir my, wat kost dit, en hoe kry jy dit in die hande? Ok, dit is $29, dit is die e-boek, en ek is En dit is op www.creativeartpages. Ja. Ek sal dit inskryf op vir jou. Jy gaan vir my die skakel gee, dan gaan ek vir die mense in die beskrywing dit vir hulle opsit. Ek gee vir jou alles, maar ek noem myself Creative Art Pages. En alles is reeds daar. Hulle moet net inlog en gaan kyk en dan is daar kan hulle met PayPal of PayFast bestel. So dis 'n downloadable boek. En dan op die ou end, al wat jy regtig hoef uit te druk, is die praktiese bladsye. So ons praat, as ek nou sommer so vinnig met sy omtrent so R500. Nou, op die oomblik die huidige wisselkoers. R450, goed. Ja, R50. So maar weet jy wat, ek voel net, dit is 2 vakke in 1. Ja, nee. En daar's diepte. Maar goed, as mense jou bietjie wil volg, voor hulle koop, jy is op Facebook. Wat gaan daar? Ek is. En Creative Art Pages. Weer een keer Creative Art Pages. Dus ons gaan dit ook vir die mense sê, as hulle jou bietjie beter wil ken, maar jy het ook een gratis product, het jy nie? So, my pro-happy. Ja, so, daarvoor is ek ook nogal opgewonde. Ek het een Creative Vision Board Guide, wat ek weggee. En dit is omtrent, soos, ek denk is 4 of 26 bladsye. Ja. En daarin, want kyk, die meeste mense glo nie daarin dat hulle kreatief is nie. Baie homeschoolmaas is tuisskoolmamas, is die mooie woord, is so bang om kuns aan te bied, want hulle glo nie in hulle self nie. Hulle dink hulle kan net hardloop of net sport doen. Of wat of ook al. Of Afrikaans. Maar die ding is, ek glo, die vader het ons geskep om kreatief te wees. We have been created to be creative. Want as jy nie kreatief was om jou Afrikaanse aanbiedings en die manier hoe jy dinge hanteer nie, kreatiwiteit beteken nie net jy's 'n kunstenaar nie. Kreatiwiteit beteken jy sien goed, jy sien kleure wat mekaar pas. Jy sien meubels wat reg lyk in 'n hoek. Jy sien 'n tuin wat hierdie plant nou nodig het, wat dit sal nou mooi lyk as jy dit nou hier plant. Jy is kreatief met hoe jy mense hanteer. Jy is kreatief met hoe jy jou kinders se skoolbeplanning doen, want jy besef ook elke kind is anders, elke kind leer anders. Dan lê jy in die aand in die bed dan jy 'n nuwe idee van hoe jy dalk die kind nou hierdie kant toe om met die wiskunde kan help. Dit is alles kreatiewe denke en ons is geroep om kreatief te wees. So daai produk wat ek daar geskep het is om mense te help om net hulle te oortuig van weer eens hoe spesiaal hulle is, hoe wonderlik hulle DNA is, hoe alles reeds in jou DNA ingebou is. Jy moet net gaan ontgin. En nie almal het dieselfde kreatiewe geleenthede dalk gehad as kinders nie en selfvertroue verloor langs die pad. Maar die opwinding om dit te gaan ontgin, selfs op 'n ouer ouderdom, saam met jou kind dan as jy onseker is, maar dit is daar vir almal
dit is 'n kwessie van mens moet net 'n bietjie tyd daaraan spandeer. En so dit is wat ek daar bespreek en dan het ek 'n bietjie 'n vraelysie van wat droom jy en waarheen dink jy as jy op pad, so ek vra so 'n bietjie spesifieke lyse en dan het ek so wat is 'n grid in Afrikaans? Wat? 'n grid. So dit is soos 'n bullet points waar jy nou jou beplanning ook kan doen, 'n kleiner weergawe wat mens met kinders ook kan doen, waar jy vir hulle vragies vra, soos byvoorbeeld eintlik het ek die ding nogal toevallig nie reg voor my. Dus kom ons kyk na watse routines sal jy verkies? Watse watse geestelike groei sal jy? Daar's net sulke puntjies wat is jou langtermyn planne? Wat dink jy wil jy doen korttermyn? Watse fisiese waar wil jy fisies fokus? Waar wil jy emosioneel fokus? Dan vra ek net sulke vragies. En dan is dit nou baie lekker vir ouers en kinders om dit saam te sit en doen. Dit is 'n geleentheid vir goeie kommunikasie en beplanning en dan as hulle nou eers besef hoe kreatief hulle is, ouers ingesluit, dan kan hulle saam ook aan hulle kreatiwiteitsplan beplan. Hulle pad vorentoe. Waar kry mense daai lekker proapie van jou in die hande? Dit is ook op my Facebook page, hoor. As hulle jou op Facebook gaan opspoor, gaan jy vir hulle daar. Hulle moet net soek vir die Vision Board Guide en daar is 'n link en hulle kan hom verniet aflaai. Hy laai stadigerig af, want hy laai in 4 dele af, so jy kry nie die hele ding in een dag nie. Jy kry sulke happies sodat jy hom stadig voltooi. Jy kry hom binne 'n kwessie van 4 of 5 dae. So mens moet nou net geduldig wees, moet nou nie dink hy gaan nie kom nie. Ek stuur vir jou die eerste dag ietsie wat jy kan rustig sit en lees, dat jy bietjie daaroor kan dink en dan die volgende dag kom daar weer 'n dingetjie op, 2 dae later en so. So dit is 'n bietjie van 'n journey. So die idee is eintlik om 'n kreatiewe journey te vat. A whimsical creative journey. Gou daarvan. Collette, baie, baie dankie. Jy het soos in heeltemal uit 'n ander hoek uitgekom. Ek is mal daaroor en ons koppe so lekker wyd oopgemaak vir ander moontlikhede. Verskriklik dankie dat jy ja gesê het vir hierdie onderhoud en die manier wat jy dit vir ons verduidelik het. Groot plesier, baie dankie julle.